Ons probeer nou ons klank vind. En dit is die moeilike ding. As jy jou klank vind, dan... Excuse. Gif my bier! Gif my bier, asblief. Dankie. Hy is niet. Ek het laatst keer gesê, ek gaan hierdie ding op my eie skouers neem. En ek moet erken, dit is nogal swaar. Die gebug is nogal swaar. Wel, die Remart het maar gekras. So ek kan nie nou op die oomblik vir iets speel nie. Of net so nog paar goed weer in stol en so. En dan, maar ja, die oomblik is daar up and going kry, kan ons check. Ding raak maar een bietjie ernstig. Is het nog nie baie gedoen gekry nie. En my buispedal wat opgefok het. Maar ja, ek dink op hierdie stadium vertrou allemaal mekaar nog nie genoeg nie. Is frustrerend, maar koop maar vir die beste. Daar was nog niks. Daar was net meditasie en drukkies en het voel goed, het goed gevoel. En ons is lief mekaar, ons is nader aan mekaar, maar die muziek het nog geen vorm gevat nie. Ja, ek is bewerig, ek is gewoon nervous, ek weet nie wat om te sê nie, ek weet nie wat om te doen nie. Weet jy, ek deesda wat ek, was ek maar die ou wat die studio aan die kant gemaakt het, die is maar altijd stond wat rond lê, wat iemand moet verwijder. En ja, op die oomblik is maar gesukkel, wil ek sê. Dit was redelijk min progress wat nou gebeur op die oomblik. By die studio, daar is baie friksie wat op die oomblik gebeur tussen die ouens. Dit is ten minste die een ding wat vordering maak. Ek en Clem is besig om met my mic move na die final stages toe te vat. Ek is baie tevrede met die progressie wat ons al gemaakt het, ons oefen het. Hy help my. Hy wys vir my baie keer goeders wat ek nie sien nie. Voordat toe te gaan, ek dink ons gaan breine breek. Ons is in die verfyningsproses. Ek hou van wat ek sien. Ek gaan hierdie stijl verder vat, hierdie stijl wat ek nou gaan probeer van die Keep Drum, dit gaan definitief die wereld oorneem. Ek wil volgende keer wat jy van Tommy Lee hoor, gaan hy so in die kick speel. Dit gaan ons probeer die hele album maak. Hierdie idee het uit die primaire klanke concept uitgeloop. En ek dink is een redelijk praktische manier. Dus ek kan het oordels ronddra. Jy moest het probleem is, ek kan nie vir julle iets speel nie. Ek het nou nie die kracht. Is die kracht nie, maar... Andersens is hy baie praktisch en ek dink dis die antwoord. Ek dink ek gaan... Dis waar die magic gaan gebeur. Sien jy binnen. Ek dink die stijl gaan definitief een groot inpak in die muziekindustrie wereldwijd. Totally new, totally original. Totally Turkey. Het is primair. Het werk. Het is makkelijk. Pas oorals. Pas in. Ek kan het oorals saamvat. Ek kan aan sit. Maar dan moet een plank wees. Aangezien ding nou bykie stilstaan en nie gauw genoeg vorder volgens die ander mensie het hulle nou met die idee opgekom. Ek denk om ons probeer maar experimenteer met ander instrumente en skryfprosesse en... Nieuwe instrumente wat hulle nou wil inbring in hierdie record wat ek nou moet een kamer uitvoer. En dit is nogals een redelike moeilike ding al, as jy vind dat hierdie ouens kan nie eigenlijk hierdie instrumente goed speel nie. Die ding is wat belangrijk is om te onthou is dat het gaan fucking hard klink. It's gonna sound very hard, gaan baie goed klink en dit is al wat belangrijk is, you know. Ons het nou een paar goeders probeer, een paar ander klanke probeer inbring. En ek het die Zulufoon ding gekry. En werkie, is dit een weird klank. Al die kakklanke wat hulle ingebring het, is dit weird klank. Het gaan nie werkie, het gaan nie weird klank. So, primaire klanke is toch maar basis van baie, van meeste muziek, you know. Ons vader ons draai self die goed bykie terug vat soen toe, en vooral nou met die nieuwe instrumenten wat ons inbring, jy weet. Die blokfluit het
baie goed gewerk. Keep block flat sections asset. Ek is hier nou vir die geld nie. Ek is hier om te sing, dit is wat ek doen, dit is waarvoor ek lief is. En waarvoor die mense vir my lief is. Ons het 2 weke nog tyd in die studio, maar ek bedoel, Alex behoort een plan te kan maak. Hy behoort een plan te kan maak, hy word toch over betaal. Ek sal die vingers wys aan mense toe doen, want ek voel dis wat die afgelopen tyd nog heel wat gebeur het. En ja, juist die rede is hoekom ons nou sit was met die situasie waar ons was. As ek dan by daardie uitstap, wag daar, is solo career vir my. Wel, ek, verstaan, ek kan gitaar speel, ek kan sing, ek kan iemand kry wat vir my gitaar weer speel, dan kan ek net my eie ding doen. Voor my session fee betaal, al die geld vir myself weg. Wel, ek dink, die nuwe instrumente, die primaire klanke, en as ons nou bykie meer gedoen kry, ons sikkel my gear en so. But then, this is gonna blow your brains, then. Ja, dat is Ek denk die ander mense raak kwaad vir my as ek negatief raak, maar hulle verstaan nie waar ek vandaan kom nie, en ek denk die probleem op hierdie stadium is dat hulle vertrou my definitief nog nie. Ek vra nie baie nie. Ek vra net dat hulle moet luister wanneer ek iets sê. En dan gaan ons deur hierdie ding kom. Ja, ons gaan een plan maak. Hey Jaco, sorry ek vat so lang om terug te kom na jou toe. Maar ding is baie emosioneel op die oomblik. Teens het die band gelos oor persoonlike redes en ons weet nie lekker op die oomblik waar ons staan nie en wat aangaan nie. Ek sal jou kontak. Thanks, bye. Kyk hierdie fucking cool resep, kyk wat hier aangaan. Yeah! Woo! Yeah! Ons gaan nou iets niets vorm wat gaan ontplof. Die spirituele ontploffing gaan wees. In mense se gesigte. Wat is dat?